Junior Secondary School. Dit is die skool waar Mandela self skool gegaan het toe hy 'n klein seentjie was. Hy het op 7-jarige ouderdom begin skool gaan en die skool het toe nog nie hierdie naam gehad nie, maar ons het gister sy agterkleinkind ontmoet en hy het vir ons gesê hy was self in hierdie skool en sy oupa Grootjie was ook hier. So dit is die skool waar Mandela skool gegaan het. Hy het Engels hier geleer, aardrykskunde, geskiedenis en toe was dit nog baie minder ontwikkeld. Hy sou niks hiervan gesien het nie, maar hy sou wel oor daardie heuwels uitgekyk het van die dorpies in Mthatha. Dit is die rondavel waar Mandela gebly het toe hy 'n klein seentjie was. Kom ons gaan kyk hoe lyk dit binne. Ek sit hier op die bed waarop Nelson Mandela geslaap het toe hy 'n klein seentjie was. Ons is in Mqhekezweni. Dit is net buitekant Qunu en ons is in die rondavel waar Mandela saam met sy neefie Justice geslaap het toe hulle klein was. Hierdie was Mandela se bed. Dit is nog die oorspronklike bed, die oorspronklike staalstruktuur wat nou al effens geroes is, maar dit staan nog net hier soos wat hy hier was. Die rondavel is intussen in stand gehou en opgeknap, maar dis net geverf. Daar's niks aan die struktuur verander nie. Dis die oorspronklike mure, dis die oorspronklike grasdak en hierdie venster is ook presies hoe dit was toe Mandela hier gebly het. Hy het deur hierdie venstertjie gekyk na buite. Maar daar was nie toe 'n huisie nie. Hy kon toe die groen heuwels van Mqhekezweni sien. En hierdie is sy oorspronklike boekrakkie waarop sy boeke gestaan het. Die mense van hier sê hierdie boekrak was vol boeke want Mandela was baie lief vir leer en lees. Maar intussen is die boeke weggeneem en nog net die boekrakkie staan hier. En ons is hier by die groot plek soos dit bekend staan van die koninklike familie van die Thembu groep. Dit is die kerk van toe Mandela gegaan het toe hy 'n klein seentjie was. Hulle het hierdie kerk bygewoon. Mandela het daar gewoon by die sogenaamde groot plek in Mqhekezweni en dit is die Methodiste kerk hier. Soos ons verstaan is dit die oorspronklike struktuur van die kerk en is dit nie verander nie. En hulle beplan om Woensdag hier 'n roudiens te hou na Mandela se afsterwe.